Dit is nou tyd vir Elsa se minuut. Baie dankie, Orna. Ek het gedink na aanleiding van Posduif wat hier op die bank kom kuier het, fokus ek op posdienste of poskantore. So die poskantore is glo die tweede oudste federale departement in die Verenigde State. Jo. Dit is nou jammer dat baie van hierdie feite gebaseer is op internasionale syfers seker maar. Ja. Maar dis nou wat ek vir jou het. Dan sien ek ook hierso George Washington was op die eerste posseel soos wat hulle dit nou dit ek dink is voor die hand liggend, maar dit word so hier aangedui. Posbus het eers in blou voorgekom in 1971. Wow. Maar ek weet vandag word dit nou gesien mense hulle in verskeie kleure. Dis om net seentjies briefies gekry. Nee, ek dink jy so nie. Nee. Nee. En ek sien ook die posdiens in die VSA stel meer as 7,5 miljoen mense in diens. 'N Mens weet dan net nie hoe akkuraat hierdie syfers tans is nie, want ek weet baie dinge het nou maar verander. Ja. En dan sien ek ook dat die VSA het glo meer as 40.000 poskantore en hulle lewer jaarliks 212 miljard posstukke af. En 'n laaste feit vir nou, in 2016 is daar berig dat meer as 6700 poswerkers landwyd deur honde aangeval is. Hi. Die meeste hondeaanvalle het in Los Angeles gebeur. Dis absurd. Kan jy dink jy moet weghardloop vir hond as jy net die pos wil aflewer? Ek moet vir mense om verskoning vra. Hoekom so? Toe ek 15 jaar oud was, het ek altyd vakansie gehou by Margate Sands. En het ons na ander woonstelblokke in Margate gegaan, want die poshokkies was al op vloer 1. Ja. En het ons die mense se pos gevat en weggegooi. En dis rekeninge en briewe van geliefdes, want daar was nie sosiale media, so my innige onverskoning. Dat ek het gedoen het. Ek het net in ander poshokkies gegooi het. Ja, die mekaar gemaak het. Ons het dit vernietig, soos vandaliste. Ek vandag so skuldig oor, ek skryf vir my 'n brief in pos wat vraai mense. Kom ons gaan groei.